Hierdie ene, kyk, ek het hier 'n uitdrukking wat ek moet vereenvoudig en jy kan sien dis eksponensiële uitdrukkings, dit eksponente met x in en allerlei eksponente. So ons gaan dit vereenvoudig. Nou wat ek hierbo gedoen het, ek het gesê hierdie is 'n tipe 1 eksponent. Daar is nie eintlik tipes nie, maar daar is wel 'n verskil tussen 'n paar van die uitdrukkings en een van hulle is wanneer daar net maaltekens tussen my terme is, dan noem ek dit sommer maar tipe 1. Want tipe 2, waar daar plus en minusse is, gaan ons bietjie anders te hanteer, né? So kom ons maak vir ons 'n paar side notes hier aan die kant. So die eerste ding wanneer ek 'n tipe 1 sien, wat ek gaan doen is ek gaan altyd alle getalle in eksponensiële vorm skryf. So ons gaan shift fact. Okay. So dit sal die eerste ding wees. So ons gaan hier begin. Nou ons gaan daai 18 ons calculator sit en ons gaan hom shift fact. Ek dink dit is 9 maal 2, so dis 3 tot die mag 2 maal 2. Ek dink dis wat ons gaan kry as ons gaan shift fact en nou die x buite. Okay. Hier kan ek niks shift fact nie, is klaar geshift fact. Maar wat ek wel weet, ag kom ons skryf dit net oor, ons copy en paste hierdie. Okay. So ons shift fact ons eerste al ons getalletjies. Okay. Nou dis het geshift fact. So wat moet ons nou hierna doen? Ons moet nou maar inmaal. So ek dink, kom ons skryf dit as ons tweede ding. So nou het ons geshift fact het, gaan ons vereenvoudig. Miskien deur van die hakies ontslae te raak, vereenvoudig. Okay, nou gaan ons dit doen. Nou dit jy moet onthou dat hierdie x hoort dan alles binne in die hakie. Hierdie behoort dan hierdie en hierdie en dis dit. So kom ons doen dit. Okay. Net na 'n ander kleur toe gaan. Okay. So 3 tot die mag 2x van die 2 maal met die x en die 2 tot die mag x, want ek moet nou x mooi doen. Van die x maal maar die daai hierdie eksponent is 'n denkbeeldige enetjie. En dan gaan ons aan 2 tot die mag 2, want dis hierdie enetjie wat maal met daai enetjie. Okay. En nou het ek 'n 3 en hierdie 2'tjie gaan maal met die 1 minus x. Okay, ons moet dit ook nog uitsorteer. En dan het ek hierso 2 tot die mag x min 1. Okay, ons moet nog 'n bietjie aangaan. Ons het nog 'n hakie wat hier is. Ons moet daai vereenvoudig. So hierdie is 3 tot die mag 2x maal 2x maal 2 tot die mag 2 maal 3 tot die mag 2 maal 1 is 2 minus 2x. Dan jy maal daai in. Okay. En dan het ons net hierdie in die onderkant. So dis die eerste ding wat ons doen is ons shift fact, ons vereenvoudig en dan doen ons hierdie wasgoedlyn sommetjies. Party kinders noem dit die treintjie sommetjies. So wat jy doen is gaan vind gou vir jou al die grondgetalle wat dieselfde is. So hier het ek 'n 2 en ook het nog 'n 2 en daar het ek 'n 2. So al die eksponente bo wat dieselfde grondgetal het, gaan ek plus. So die x plus die 2, as jy daai x en daai 2'tjie plus. En alles wat onder is, hierdie is mos nou onder, gaan ek minus. Maar onthou nou om dit in 'n hakie te sit, né? Okay, dan gaan ons na die ander grondgetal toe wat 3 is. Daar het ek 'n 3 en daar het ek 'n 3. Ek het nou nie een onder nie. So al die eksponente bo gaan ek plus. Omdat is wanneer jy minus dat jy 'n hakie moet sit, hoor. Okay, en ek dink dan kan ons net vereenvoudig. 2 tot die mag x plus 2 minus x, want hierdie minus maal mos nou so in, plus 1. En aan die ander kant kan ons net gou copy en paste. En dan gaan dit vereenvoudig van hier af. X minus x is net 0, so dit val weg. Die 2 plus 1, so dis 2 tot die mag 3. En dan gaan ons gou na die 3 kyk. Daar's 'n 2x minus 2x, so hy is net 3 tot die mag 2. So wat is 2 tot die mag 3? Dis mos 8. 9 maal 3 is, ag nee, 3 tot die mag 2 is 9. So hierdie antwoord is net 72. Okay, so daar is tipe 1. Okay, julle sien hier is nou nog 'n voorbeeldjie, maar hierdie is 'n tipe 2. Nou wat is 'n tipe 2? Jy kan duidelik die plus en minusse tussen hulle sien. So daar's plus daar, oor, daar's nie nog 'n minus nie, maar daar's ten minste 'n plus tussen twee van my terme. Onthou die plus hierbo in die eksponent, dit maak nie saak nie. Maar dis daai plus en minus tussen terme wat dit 'n tipe 2 doen. Wat dit 'n tipe 2 maak, né? Onthou nou, ek net gou hier uitveer. So ons gaan weer vir ons 'n paar side notes maak. Wat goed het ons kan onthou wat ons by tipe 2 kan doen. En ek gaan begin deur te sê, kom ons shift fact. Ek dink soos tipe 1, so ons gaan shift fact. Nee, jy hoef nie altyd nie, maar ek dink dis 'n lekker afskoppunt hierso. So kom ons doen dit ook hier. So die 12 is 4 maal 3, so dis 2 tot die mag 2 maal 3 en dan gaan ons net die x buite sit. So jy shift factor dit in jou calculator. Hierdie 4 is net 2 tot die mag 2, onthou daar's 'n x buite. Die 3 kan ons nie shift fact nie. Okay. Dan die 2 kan nie geshift fact word nie, so ons gaan copy en paste dit net hierso. Okay. Dan wat ons doen is, hier nou van hier af, kom ons vereenvoudig hier eers weer. Okay, selfde ding, raak ontslaak van die hakies, vereenvoudig. Okay. So ons weet nou dat hierdie x moet inmaal met albei die hier. Ja, dan is die hakies weg. Okay. So is 2 tot die mag 2x maal 3 tot die mag x plus 2 tot die mag 2x maal 3 tot die mag x plus 1. En dan hieronder ook, daar's copy en paste met hieronder, want is niks te kan doen nie. Dan ons derde ding wat ons gaan doen, is gaan vir elke kop 'n skouer gee, of vir elke kop 'n lyf. Wat beteken, hierdie dubbel eksponente, en ek gaan gou vir jou highlight, hierdie grondgetal, jy kan sien net 2 het twee eksponente daarbo en hierdie grondgetal het 'n dubbel eksponent bo ook. So ons gaan hulle bietjie verander, net daai wat die dubbel eksponente het. So ons gaan net so 'n bietjie opgaan. So ons gaan sê 2 tot die mag 2x en 3 tot die mag x. Ons koppel net, ons kopie en paste net daai 2 tot die mag 2x, maar hier by die 3 is waar die moeilikheid kom. Want die 3 het 'n eksponent van x en dan gee ons vir daai nog 'n lyf en nog 'n kop. So ons gee vir elke lyf nog 'n kop, want hierdie 3 hoort aan hom en hom. Kyk of daai maak sin. En dan onder ook, hierdie 2 tot die mag 2x, ons gee vir die ander kop ook 'n lyf. Ja, daar is reg. Ok, nou is ons van daar af klaar. Die volgende ding wat jy moet doen is, jy moet faktoriseer. Omdat die golden rule wat ek altyd het, as ek enige plus en minusse tussen my terme het, soos hier, gaan ek die kans is groot om te faktoriseer. Ek wil amper vir jou sê 99% van die tyd sal jy faktoriseer. Nou kan ek bo enigiets uithaal. Ja, ek kan bo, so ons soek iets wat ons bo kan uithaal. Kom ek maak net in 'n ander kleur, ek gaan sommer in blou. So ek kan die 2 tot die mag 2x uithaal, hy is hier en hy is hier. Maar ek kan ook 'n 3 tot die mag x uithaal. Weet nie of jy kan sien nie. So, ons haal 'n 2 tot die mag 2x uit en 'n 3 tot die mag x. En wat bly nou oor? Nou my plus daar in die middel gaan ek hierso skryf. So wat bly oor as ek dit hier uithaal? Net 'n 1, spook enetjie, né? En wat bly oor as ek 2 tot die mag 2x en 3 tot die mag x hier uithaal? 'n 3 tot die mag 1. Okay. Ons skryf gou alles wat onder daar hoort. Kopie en paste net. Okay. En ek dink van hier af kan ons uitkanselleer. Kom ons skryf gou hierso. Na faktorisering, kanselleer uit. Kanselleer uit. Okay. So kom ons doen dit gou. Die 2 tot die mag 2x, dit kan uitcancel, dit kan uitcancel. So wat al wat oor is, ek gaan sommer hier die kant aan, hierdie hakie, okay, wat 1 plus 3 is, wat 4 is, en onder is dit 2 tot die mag 4. Nou 2 tot die mag 4 is, kyk mooi, 2 tot die mag 3 is 8, 2 tot die mag 4 is 16, so hierdie is 4 op 16, en ons kan dit kleiner maak. as 4, 'n kwart, né? 4 gaan dan bo in een keer en hy gaan 'n kwart hier of 4 hier onderin. Ja, en dis tipe 2. So daar's 'n paar wenke om tipe 2 te doen en dan het ons net nou obviously tipe 1 gedoen.